Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek sit langs 'n swembad en by een van die warmbronne en ek hou 'n klein seentjie dop. Binne in die water is sy pappa. Dan hardloop hy langs die kant en dan spring hy. Hierdie ouetjie is heeltemal te klein om te swem, want hy is maar skaars 'n jaar en 'n half of wat oud. En ek weet as hy nie gevang gaan word deur sy pappa nie, dan gaan daar probleme wees. Maar hierdie seentjie spring en keer op keer dan vang sy pappa hom, want dit is so nou 'n speletjie. En ek kom duidelik tot die besef, ons as Christene, ons hemelse Vader is ook altyd daar om ons te vang. As ons deur moeilike tye gaan en ons dink ons gaan onsself te pletter val, dan is hy daar, dan vang hy ons. Hy is die vangnet wat daar is vir ons. Hy reik altyd uit na ons en vang ons. Jy gaan nie jouself te pletter val nie. Jou koningsvader, Jesus, is altyd daar om jou te vang. Maak nie saak wat gebeur nie. Maak nie saak wat se moeilike omstandighede jy deurgaan nie. Ek kan u verseker, hierdie koning, hierdie Jesus is altyd daar om jou te vang. Herlewingsgroete.